Hallo julle. Dit is al een geruime tyd wat ons in die kantoor hier by TGK besin oor hoe kan ons mense beter bedien in hierdie rof see, hierdie storm weer waar ons is. Met betrekking van 2 jaar van COVID en die gevolge daarvan en die ellende wat daarmee saamkom. Dit is vir ons baie belangrik om saam te praat rondom die basis van die woord, maar ook dat die Here is mos in ons harte. Wat ons weet is dat God ons lief het. Want is 3 vers 16 sê, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy seun vir ons gegee het. So die liefde van God is daar geen vertwyfeling nie. Maar toch behoort ons ook aan mekaar. Nie net in die gemeente daar vir lidmaatskap nie, maar alle mense wat oor ons pad kom, beskou ons as familie. En daarom wil ek dan graag 'n bietjie verder gaan in hierdie tyd en vir u uitnooi. Kom sien vir ons wanneer daar 'n noodlot jou getref het. Wanneer daar vrees in jou hart is, wanneer daar droefheid is en tragedie. Ons wil nie hê jy moet alleen sukkel nie. En daarom wil ons vir julle nooi na ons kantore toe hier by Palm Grove. Het die Here vir ons 'n wonderlike plek om voorsien. Kom praat met ons, moenie alleen sukkel nie. Want daar is 'n mite dat tyd heel alles, maar dis nie waar nie. Tyd heel net dinge wanneer ons mekaar vashou, mekaar geestelik ondersteun, wanneer ons praat met mekaar, wanneer ons met die Vader praat. Dan kom die genesing. Baie keer om op die eie te wees, dit werk nie so nie. Ons kry nie antwoorde op ons eie nie. Ons kry antwoorde wanneer ons praat met die Here en wanneer ons mekaar se hande geestelik vashou soos ek gesê het. Ek kan met u gesels deur Zoom, ons kan 'n verhouding aanknoop met WhatsApp. Ons kan mekaar bel, julle kan na die kantoor toe kom. Gaan na ons webblad toe. En dan kom bedien ons vir julle vanuit ons beradingsbediening en ons kom hou julle hande vas. So ek stel aan u voor hierdie bediening wat ons het, miskien het u vergeet al daarvan. En al wat ek vra is, moenie alleen sukkel nie. Ons wil jou help. Jy kan na ons dienste luister, maar ons wil graag vir jou ontmoet en net met jou gesels. Ek het nie die antwoorde nie. Maar ek wil jou uitnooi saam met my, hou ek jou hand geestelik vas in gebed voor die aangesig van die Here en daar by die voete van die kruis gaan die Here vir ons die antwoord gee. Hier's 'n pragtige teks in die woord in Psalm 37 van vers 4 sê vir ons: "Vind jou vreugde in die Here en hy sal gee wat jou hart begeer." Ons harte soek na vrede. Daarom kom ons saam na die woord. Kom ons praat saam en weer eens so vir 5de of 6de keer sê ek, moet dit nie alleen doen nie. Kom praat met ons. Ons sal graag saam met jou bid, ons op die hand vashou en ons die aansig van die Here soek vir wysheid en insig. Die Here seën vir u. Mag die Here vir u onderneem. Nou bid ek vir u. Nou Here, ek weet nie wie luister na hierdie video nie. Maar ek weet, miskien wil ons baie keer wegkruip want ons het baie seer, ons het nie woorde nie. Maar asseblief kom vanaand ook vandag en kom vertroos my vriende. En al vir ons hier in die kantoor, vir dominee Johan, vir Rian en ons almal wat die mense bedien, dat ons mekaar sal bedien met die regte woorde op die regte tyd. Die liefde wat U vir ons gegee het, dat ons met 'n sagte geestelike aanraking ons mense kon bemoedig. Ek wil nou bid, Here, vir daai man wat verskriklik verlang na sy vrou. Miskien is hierdie vrou, Here, wat verlang na haar man, nie eens behoorlike kans gehad om totsiens te sê nie. En dan is daar ons kinders. Miskien is daar ouers wat hulle verloor het. Miskien is daar vandag ook iemand wat hulle werk verloor het, 'n man wat nie meer kan sorg vir sy gesin nie. Dis alles benou daaroor. Vrees gryp mense se harte aan. Kom Here, kom help ons om mekaar te vind rondom wie is U liefde en die genade. Die wysheid en die insig wat U ons gee, die antwoorde wat U ons kom gee en die wyse waarop U ons kom verlos van hierdie donker tyd waarin ons is. Dankie vir die genade en dankie vir die liefde in ons lewens. Amen. Die Here seën vir U. Gaan kyk daar op ons webblad, daar's al die kontakpunte daar, jy kan vir ons 'n e-pos ook stuur. Ons sal uitreik na jou, as jy uitreik na ons, gaan ons uitreik na jou en ons gaan jou kom bring na die Here toe en ons gaan saam die aangesig van die Here soek. Seën vir U.